Goeiemôre, Beacon familie. Ja, ons is nog steeds in lockdown. Ons is in level 4, maar ons weet nog steeds nie wanneer ons weer by mekaar gaan kom, wanneer ons die samekoms van gelowiges gaan hê en mekaar eintlik kan sien, nie op 'n TV-skerm of 'n selfoonskerm nie, en aan mekaar kan vat en aan mekaar kan raak nie. Maar intussen tyd gaan ons voort met ons aanlyn dienste en ek wil jou uitnooi om op ons Facebookblad of op Beacon se YouTube channel te gaan en deel te wees van hierdie aanlyn dienste. Maar ek wil jou graag uitnooi, kom ons bly in dieselfde ritme. Met ander woorde, ons het op 'n Sondagoggend by mekaar gekom en ons het lekker saam tee en koffie geniet en daarna het die diens begin. So ek wil jou uitnooi op 'n Sondagoggend by die huis, kry 'n lekker koppie tee en koffie, kom saam by mekaar en 8:08 begin ons almal saam na die aanlyn diens kyk. 8:08 op 'n Sondagoggend gaan die diens op ons YouTube channel wees of dit gaan op Facebook wees, gaan die skakel wees wat jy na Beacon Kerk se YouTube kanaal toe kan gaan. Skakel in 8:08 op 'n Sondagoggend en kom ons doen dit, want dit skep 'n geleentheid vir ons om nog steeds daai samehorigheid te skep. Terwyl jy by jou huis sit en ek by my huis sit, weet ek dat daar ander mense wat deel is van die Beacon familie wat op dieselfde tyd nou ook na hierdie boodskap kyk. En ons begin juis Sondag die 3de Mei met 'n nuwe preekreeks, Die ewigheid verander alles. En ek wil jou aanmoedig om deel te wees daarvan. Ek wil jou aanmoedig om in julle klein groepe, in julle life groups, miskien ook aanlyn met mekaar kontak te maak. Of dit deur WhatsApp is of deur 'n SMS is of deur Skype of deur 'n Zoom call, bly met mekaar kontak maak en bly dieper in God se woord delf. Paulus skryf aan die kerk in Korinte in 1 Korintiërs hoofstuk 1. Hier is so aan die einde van vers 8. Hy sê: "Julle bly ook vol verwagting uitsien na die verskyning van ons Here Jesus Christus. Dit is hy wat julle ook end uit sal laat vas staan." So ek wil jou aanmoedig, dit is God wat ons end uit sal laat vas staan, sodat daar geen aanklag teen julle sal wees op die dag van ons Here Jesus Christus kom nie. God is getrou, hy wat julle geroep het om verenig te leef met sy seun Jesus Christus. Twee dinge. Ons sien uit met verwagting na die wederkoms van Jesus Christus, wanneer daar 'n nuwe hemel en nuwe aarde gaan wees. Dis God wat getrou is. Ons volg 'n getroue God. Dis God wat ons sal laat vas staan, wat ons end uit sal laat vas staan. Kom ons hou vas aan die beloftes aan sy woord. Kom ons moedig mekaar aan in hierdie tyd. So gooi jou tee, jou koffie in, Sondagoggende 8:08. Kom ons wees deel van ons aanlyn diens en op Sondag 3 Mei begin ons met 'n nuwe preekreeks, Die ewigheid verander alles. Baie geseënde wag, Beacon.